Prijs die Heere. Weet je, die Heere is so wonderlik. As mens net sy liefde ken, hoe kan jy stil bly? Niks in hierdie wereld, nie die geld van hierdie wereld, nie sukses in hierdie lewe kan die liefde van God vervang nie. Sy teenwoordigheid is alles. En dis waar allemaal van ons moet uitkom. Is om in sy teenwoordigheid in te stap deur die genade van Christus. Net soos ek is. Ek het nie mooi klere nodig nie. Ek het nie 'n das en 'n baadjie, mooi skoene, 'n mooi haarstyl. Ek wil amper sê, sommer net eers 'n skoon liggaam nodig het. Waarom gee ek nie om oor sulke goed nie? Ek het sy teenwoordigheid nodig. Want dis wat elke juk in my lewe stiknik. En ek wil jou vanmôre daarop bedien en mag die Heere vanmôre net jou hart vasgryp om te hoor wat die Gees van die Heere vanmôre vir jou sê. Sy woord is wonderlik. En die Heere is wonderlik. En Dawid sê, sy goedertierenheid is tot in alle ewigheid. Kan jy vanmôre bely? Kan jy die Heere hartlike handeklap gee, Dawid is? Twee Korintiërs, die tweede hoofstuk, maak jou Bybel vir my daar oop. Weet, dit gaan op die skerm wees, maar maak jou swart skerp. Twee Korintiërs, die tweede hoofstuk, vers 14 en 15. Sê vir jou langs jou, ek sien uit na wat God met my wil doen. Kom aan, ek hoor niks. Julie, ek sien uit na wat God met my wil doen. Vers 14, 2 Korintiërs, die tweede hoofstuk. Maar God, sy dank, wat ons altyd, sê bietjie altyd, laat triomfeer in Christus, en wat die reek van sy kennis deur ons oral versprei. Want ons, sê ons, sê ek, want ek is 'n aangename geur van Christus tot eer van God. Onder die wat gered word, sowel as onder die wat verlore sal gaan. Maar God sy dank, wat ons altyd laat triomfeer in Christus. Want ons is 'n aangename geur, Christus, tot eer van God. Ek wil vanmôre hierdie, ek is besig, ek het 3 boodskappe gepreek en hierdie sal seker die laaste een wees, daar is seker nog, miskien sal die Here my verder lei, hy het nog nie tot nou toe nie. Maar ek bedien jou vanmôre verder op hierdie derde boodskap in die reeks wat sê, definieer jou doel. Dis vanmôre belangrik dat jy gaan weet, wat is God's purpose? Define your purpose. Wat is God's doel met jou lewe? Wat wil die Here met my doen? En as ek dit verstaan, dan vat het 'n klomp onnodige bekommernisse in my lewe weg,
Want dit is een eenvoudige doel, dit is een eenvoudige roeping wat ik moet vervul daar waar ik ga. Baie dinge vir die Here doen en daarom wil ik hierdie thema vanmorgen als volg koppel op hierdie boodskap. Dit is nie so seer wat jij doen wat belangrijk is nie. Maar het is eerder wie jij is. Dit is nie wat jij doen wat belangrijk is nie, maar dit is wie jij is. Vir de afgelopen 2 weken het ons stilgestaan om Godse doel voor ons levens te definiëren. Ons het in Paulus' leven gezien tot wat er mate hij bereid was om die verloren wereld met die boodschap van Jezus Christus te bedienen. Als je net kijkt naar Paulus, dan zie je een man wat uitverkoop was met een uitsluitelijke doel. Ik moet sterven in mijzelf, in Christus moet meer worden in mij. Hij is hele leven gewij, hij zegt het alles als drek beskou om Christus als wens in mijn leven te verkrijgen. Hij wijst zijn hele leven om naar mensen uit te reiken, ooral waar hij gegaan is. En in die pogings wat hij aanwendt, transformeer hij steden in letterlijk gemeenschappen, een gewone man zoals ik en jij. Hij was een fariseer, hij was toegeris, maar hier die man het een hart voor God gehad, want hij heeft Jezus op die pad naar Damascus ontmoet. En daar die oomblik toe die lig om hom straal en hy van daar die perd af neerval met de blindheid, toe hoor hy die stem uit die hemel, waarom vervolg jy my, Saul, Saul? En hy roep uit en hy sê, wie is u Here? En Jezus antwoord om, ek is Jezus wie jy vervolg. En daar die oomblik draai sy hele leven, sy hele focus draai weg, en hy ontdek die doel waar hy daar is, hy is geroep om die hele heidense wereld tot by God uit te brengen. Hy noem homself die ontijdig geboren apostel, en die een het verlore geraak, namelijk Judas Iscariot, en elf het oorgeblij, maar hulle kies vir Matthias in sy plek in die boek van Handelinge, ek dink die 2e of die 3e hoofstuk of die 1e hoofstuk, gaan kyk het maar. Maar jy lees nergens in die Bijbel eindelijk van Matthias verder nie, alhoewel hy in Justice oorlster waar hulle gegaan het, was hulle altyd by Jesus gewees, net soos die ander 12, want dis wat die skrif daar sê. Maar hier is een man wat weggesteek is, iwerster in Damascus of in Tarsus. Hier is een man wat opgroei, wat niemand van weet nie, hulle ken hom nie, sy naam is Saulus, maar weet jy, God het een plan met hom, en uiteindelik ontmoet die Here met hom, en dit verander sy leven. Jou leven sal nie verander, alvorens jy nie God ontmoet in persoon nie. My leven het verander op 24 december, nie 80, en daar die ou kersnacht, 12:00 die aand, toe ek tot God roep, toe die duivel my verwurg en die asem uit my leven uitdryf, toe roep ek tot die Here en ek maak een belofte aan die Here, ek sal my hart vir God gee. En daar die nacht ontmoet ek die koning van alle konings en die Here van die Here en die God van alle gode, die skepper van alles, hy is die Here Jezus, onze Here man. Hy het my vrygemaak. Paulus verstaan zijn roeping en hij leeft dit uit. Hij transformeert steden, hij verandert gemeenschappen. En net voor die hemelvaart kom die Heer Jezus. En jy moet dit verstaan, verskeie kere in aanraking met die apostel voor een tijdperk van 40 dagen. En daar het hy moet hulle gesprek oor die dingen van die koninkrijk van God en die laatste opdracht aan hulle uitgedeel. Maar na die 40 Jezus sy goddelike plan
vir disippels en nie net die 12 apostels nie, maar vir elke een wat by daar die geleenthede was, maak hy sy plan en doel bekend. Hoor wat is sy wil vir elke disippel. En jy moet 28 vers 19 van Matteus verstaan, kind van die Here. As die hele orde en gebeurtenisse waar hier die opdracht gegee was, en dit is hoekom het lyk, die opdrachte nie dieselfde neergeskrywe is nie, maar het is identies dieselfde as jy die patroon verstaan. Jy moet mooi verstaan vanmorgen wat Jesus hier sê, hy sê gaan maak, hy sê gaan dan heen. En ek is oortuig dat hier die boodskap was gegee, op die berg in Galilea, waar Jesus die gewoonte gehad het om met sy disippels te ontmoet, en nie op die Olijfberg nie. Want daar was heel waarschijnlijk hier die 500 siele betrokke by daar die geleentheid, en Jesus kom en hy spreek hier die woord, en hy sê, julle wat hier staan, julle wat my volg het die verantwoordelikheid, gaan dan nou van hier af vorentoe en verkondig hier die evangelie aan die ganse wereld. So die opdracht is eenvoudig. Die doel van my en jou bestaan is om die wereld te transformeer met die goeie nuus dat Jesus Christus die dood oorwin het, uit opgestaan op die derde dag, uit jou sonde uitgewis, kind van die Here. Jy het lewe. Die vraag is, vat ons dit? Gebruik ons hier die lewe? Sy doel vir ons levens is baie duidelik. Elke een van ons het 'n verantwoordelikheid om die ongeredde wereld na Jesus te bring. In 2 Korintiërs 5 vers 18 sê hy, ons is deur Christus met God versoen, maar nou het hy ook aan ons die bediening van versoening gegee. So wat het jy? Baie geld in die bank? Nee pastoor, dis nie die antwoord wat ek soek nie. Wat het jy? Een baie mooie gesiggie. Nee, dis nie die antwoord wat ek soek nie. Wat het jy? Een baie sterk besigheid, pastoor. Nee, dis nie die antwoord wat ek soek nie. Kom aan. Wat het jy? Die bediening van versoening. Dis jou grootste bate. Die bediening van versoening is op jou lewe as jy Jesus dien. Jy kan maak wat jy wil. Jy moet het net ontdek. Jy moet het net begin uitleef. God vra nie vir jou wat jou graad nie. Hy vra nie wat jou diploma het jy nie. Hy sê jy die bediening van versoening. En leef ek hier die bediening van versoening uit. So het ons verlede week dan gesien, en ek het julle probeer verlede week op een makkelike manier coach, so dat julle daarom kan weet wat om te doen as jy nou iets wil doen. Uit Jesus' voorbeeld uit. En ek het jou verlede week geleer met 5 punte hoe jy verskil moet maak terwyl jy gaan, daar waar jy gaan. Wat is die vertrekpunt? En ek gaan hierdie 5 dinge vir jou herhaal en ek het so gehoop, jy gaan iemand opspring en sê, hoor die pastoor, bly nou stil, ek gaan vir jou die 5 gee. Is daar so iemand? Kom aan. Is daar so iemand, ek kan sê, hoor, ek kan jou hierdie 5 gee. Ach Heere, ek dink ek moet loop. Want dit is maar treurig hoor. Nie julle nie ek. Want as ek dit nie in jou kop kan kry nie, en ek het jou 'n blaadjie gegee, want ek moes nou geval. Julle, dis nie vir love and charity nie. Daai 5 goed wat ek jou gegee het, moet jy hier bære. Want jy gaan het gebruik. Wat is hier die 5 dinge wat jy moet weet, jy siel toe uitreik? Die eerste een is, identificeer die ontvanger. Met ander woorde, soek die persoon wat oop is om die woord van die Here te hoor. Soek die persoon wat ouwer en oud is, wat nie een antwoord vir die lewe het nie, wat nie weet wat kant toe om te gaan nie. Praat met daar die persoon wat ontvanklik is vir die boodskap van Jesus. Dis die eerste ding. Want daar's baie mense wat jou teekom.
elke dag van jou leven, maar niet allemaal is hoop vir Jesus nie. Ek het in hierdie week met een man gedeel, en die oomblik toe ek met hom praat oor, hoorie so, ek wil jou uitnooi, kom, dat ek julle kan toerus in die kracht van Godse koninkryk, toe slaan die boeken toe. Dis nie manse God, dis nie die man wat God daar wil verstaan, dis nie God, hy wil hom bereik, hy sien daar oop nie. Ek gaan myself teen 'n muur vastloop, en gaan ek dink, hoor, hierdie goed werk nie. So identificeer die persoon, en identificeer die ontvanger, jy moet deel tussen al die ander mense. Weet jy, gister het ek 'n toetsie gedop. Ek skryf ook toets. Kom aan, nie net op school nie, die doen ons ook. Hulle is kort daar, en wil iets weet van wiskunde af, en ek weet niks van wiskunde af nie. Dan kom hulle daar met taal, dit kan ek om iets van al weet. Identificeer vanmorgen hierdie ontvanger. Gister rye kan ek vroeg die oggend betoer, en ek sien die loop dame, een ouerige dame en een jong dame met een baba, en ek is haastig, en ek is op pad iewers heen, want ek moet terugkom, en ek rye by hulle verby, en ek dog, ja, hierdie mense het nou ver om te loop, want het op een eensamerige pad, en moet ek hulle nie maar oplaai nie, en ek dog toe nie, ek gaan net verby, en ek rye. En toe ek by hulle verby rye toe, sê die Heilige Gees, kyk achter in jou spieel, en ek kyk achter in my spieel, en die stop jou ou wat achter my gery het, en hy laai die twee mense op. Ek het een geleentheid gehad, maar ek het las voorbij gaan. Ek weet nie of die mense met hulle gedeel het nie. Ek glo nie. Dat is geleentheid wat ek en jy moet aangryp. Want ons moet mense moet deel. Identificeer die ontvanger, die tweede is identificeer of isoleer die sleutelbehoeftes. Met ander persoon kan baie behoefte sê, maar wat is die persoon sy directe behoefte nou? Wat is die persoon sy grootste behoefte? Waak teen aannames wat jy maak, want jy kyk na hierdie ou, en jy sien, dit lyk soos 'n vee, en hierdie ou sy grootste behoefte is bevryding van dwelms. Ja, dit is dalk so, maar ek wil sê, sy grootste behoefte is God. So luister vanmôre mooi, die derde, en open hulle harte, hoe vertel hulle van die liefde van Jesus, kry die mense gereed om die evangelie te ontvang, vertel hulle van die opstanding en die dode, want persoon, ek sê altyd, charge hulle op. So charge hulle op. Vertel hom wat God vir jou gedoen het, gebruik jou getuienis. Die vierde een is, bedien die persoon, met ander nou begin, hoekom, want geloof het gekom, as geloof in sy hart, as hy siek is, bid vir hom, as hy behoefte het, probeer hy behoefte vervul. Moenie beloftes maak wat jy nie gaan nakom nie, maak beloftes wat jy gaan nakom, maar bedien die persoon in sy behoefte. Die vijfde een is, wanneer God werk, verbaas die eer. Moet nie na die eer vir jouself wat nie, sê vir die mense, dis die genade van die Here, dis die kracht van God. So verplaas die eer, dis die vyf goed. Jy weet wat God se doel vir jou lewe is. Jy het dit nou in die afgelope paar weke gehoor. Jy weet wat God van jou verwag. Jy weet wat om te doen, ek het dit nou vir jou gegee. Maar vandag wil ek met jou praat oor verstaan, hoekom jy dit kan doen. Verstaan vanmôre, want jylle sit vanmôre hier, en hierdie goed wat ek nou vir jylle geet, maak jylle bang. Want hoe gaan ek met iemand deel? Wat gaan ek vir hom sê? Ek het geleer, jy kan nie voor die tyd bepaal wat gaan vir iemand sê nie. Op die oomblik die Heilige Gees jou die regte antwoord gee, om daar die persoon in die regte rigting te kry. Jy moet hom net 'n kans gee. OK? Hoekom kan jy dit doen wat God van jou verwag? Ek wil jy met iets verstaan. 'N dokter doen die werk van 'n dokter omdat hy of sy 'n dokter is. Het julle gehoor wat ek sê? 'N dokter doen die werk van 'n dokter, omdat hy of sy 'n dokter is. 'N onderwyser doen die werk van 'n onderwyser, omdat hy of sy 'n onderwyser is. Nou ons as Christene, ons behoort die werk van 'n Christen te doen, omdat ons, ek hoor nie, hierdie ouens is by hierdie klomp hier, so slaap heeltemal.
omdat ons christenen is. So met andere woorden, jouw verantwoordelijkheid, wat je moet doen in hierdie lewe, kind van die Here, moet gekoppeld wees aan wie jij is. En als jij een christen is, moet je die werk van een christen gaan doen. En wat is die werk van een christen? Ik heb jou gestuur om die verloren wereld met God te verzoenen. Al die andere dingen is addenda. Dus dingen binnen in die bediening wat God gebruikt om mensen toe te rusten, die lichaam op te bouwen en die lichaam uit te bouwen. Maar jouw belangrijkste factor, dit wat je moet verstaan, jouw belangrijkste opdracht in jouw leven is: jij moet bij een ziel uitkomen en met daar die persoon moet je deel. Vandaag een jongman in hierdie kerk, met wie ik een pad loop voor de afgelopen 4 of 5 jaar, ik weet niet hoe lang is het niet. Hij bereikt talle mensen. Geen bijbelschoolopleiding, nie niks nie. Hij zit vanmorgen 15 mensen in hierdie kerk, net als gevolg van zijn getuienis. Hij gaan verseker nie by die hemel kom en met leë hande voor God staan nie. Want die sien, dit is waarvoor ek en jy beloon gaan word. Vir die siele wat my lewe beïnvloed het. En ek dank die Here dat hy hom gebruik, want weet jy, ek staan voor in die tou. As die mense hier voorbij oploop, gaan hulle hier by my ook voorbij loop. Ek het een gehelp, ek het een bedien. Ja, baie kopseer, ek was partykeer lissig om 'n klap. Hier is een ander een wat ek letterlijk een dag hier teen die muur opgetel het. So kwaad het hy ons gemaakt. En om gedreig het, amper moet die dood, nie heeltemal nie, maar amper. Gelukkig was pastoor Mornay nabij, want hy kom met die politie uit, en hy ken allerhande tricks, as jy weet sien, lee op die grond. Ek ken nie daai goed nie, ek het maar net die evangelie. Dan is my arms ook nog dun. Hy het daarom groot hande, as hy jou so vat, vat jou so oor jou gezicht. Ik zie een kind van die Here, maar ik heb die mense een pad geloop. En die eerste dag in die restaurant, toe ek met die een man sit, toe sien ek hierdie ouwe is beradingswise. Hy slaan rondom hierdie bos. Hy antwoord my reg rondom hierdie bos. Hy kom nie by die kern uit nie. En die volgende oomblik te besluit, dis nou genoeg, en ek vat hom stryd in sy gezicht. En die oomblik toe ek hom in sy gezicht vat, moet die woord van God hier, toe barst die trane oor hy wange. En hy maak een draai, kind van die Here. Hy draai om, hoekom, want ons is moeg vir praatjies. Ons soek mense wat een oorgawe maak. Ons soek mense wat Jesus wil dien. Ons soek mense wat een verskil in Suid-Afrika gaan maak. God soek nie een papkerk nie. Een man skryf eendag my so lang 3 of 4 folio's brief oor allerhande dinge wat hy sien, ek doen, wat hy nou nie baie van like nie. Maar hy begin hier die brief: ek is nie op die plek waar jy is in jou geestelike lewe nie. Ek sê, dankie Here, en God gee my een skrif. Hy wat om onttrek, soek sy eie belang. En ek vat die skrif, dit is net een skrif rondom sy 4 bladsye, en ek sê, kyk hier, wat staan hier, dis wat God vir my gee. Ek wil vir jou vraag, jy kom praat met my, maar jy is pap in die Here, maar jy wil vir my kom sê, wat moet ek doen? Was die laaste, nooit weer nie. Jy sien, kind van die staan vanmorgen, ek kan nie uit 'n pap geestelike lewe een verskil vir God maak nie. Ek moet warm vir die Here wees, ek moet die kracht van die Heilige Gees sigbaar in my lewe hê. God wil jou gebruik, hy het jou geroep. Jy is een christen, jy behoort die werk van een christen te doen. Die Nieuwe Testament word geopen met Markus 1 vers 1 en hoor wat staan hier so. Hy sê die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. 2 dinge, Jesus' identiteit en die kracht waarin Jesus bedien het, die salming waarin hy bedien het. Die woord Christus is die Griekse vertaling vir die Hebreeuwse woord Messias. So met ander woorde, Christus is een Griekse woord, en is dieselfde woord as Hebreeus, die woord Messias, Hebreeus.
Die begin van die evangelie van Jezus die Messias. Of Jezus die Christus. En dit verwijst in die Hebreeuwse Bijbel naar een koning of een hoge priester wie in daar die amp aangesteld was, naar met die heilige salfolie gesal was. Is hij bij mij? Met andere woorden, in die Oude Testament was die konings, die priesters en die hoge priester was gesalf met olie in daar die amp. Om bij die kern van vandaagse boodschap uit te komen, moet ik jou naar die Oude Testamentische voorschrift toe vat met betrekking tot die proces van salving, dat je het kan verstaan. Exodus 30 vers 22 tot 25. En jij praat met Mozes, God praat met Mozes. Neem voor jou van die beste specerijen, sê beste specerijen. 500 sikkels fijn mirre en die halfte soveel geerige kaneel. 250 sikkels en 250 sikkels geerige kalmoes. So vat van jou, vat vir jou van die beste spisserijen. Wat is die spisserijen? Fijn mirre, geerige kaneel, 500 sikkels kassie, volgens die sikkel van die heiligdom en een hin olie of olijfolie en maak daarvan een heilige salfolie, soos een salfmenger dit maak. Heilige salfolie moet het wees. So hoor mooi. Dan zien ons die Heere, sê vir Moses, om die volgende goed daarmee te salf. So wat moest hij doen met die salfolie? Hij moest die tent van samenkomst, moest hij salf, die tabernakel. Hij moest al die gereedschap en die toebehore in die tabernakel, moest hij salf, luister mooi. Hij moest die tent van samenkomst salf, die tabernakel. Later die tempel. Hij moest al die gereedschap, al die toebehore in die tabernakel of in die tempel, daarmee salf. En die derde ding is, hij moest Aaron, die hoëpriester en sy seuns salf, zodat hulle heilig vir die Here kon wees. Kan je zien als drie goed? Die bij elkaar kom plek, waar God zijn ark was, die inwoning van die ark. Nummer twee, alles binnen in die tabernakel wat gebruik was. En die derde ding is, hij moest Aaron wat dien het en die priesters moest hij salf. Later zien ons dat Saul, zowel als David, ook met hier die salfolie gesal wordt om die konings, om als een koning te dien. Uit die samenstelling van die salfolie is het duidelijk, hoor mooi. Wanneer dit oor een persoon uitgegiet was, het die geur van die salving die omgeving geval. Is hy bij mij? Oké? Okay? So elke een, elke persoon wat gekom het na die tabernakel toe of na die tempel toe, kon die lieflike geer van die salfolie ruik. So elke keer wanneer iemand in die tabernakel inbeweeg, wanneer iemand nabij hierdie priesters kom, kon hulle hier die geer van hierdie salfolie in hulle lewe ruik. Die belevenis van heiligheid en afzondering het in die licht gehang. Dit is precies wat daar gebeur. Daar was een reek van Godse salf. En die salving van die persoon in die ambt van koning of priester het goddelike gesag afgedwing. Want elke een wat hy reek gedraad, elke persoon wat hierdie reek aangekleef het, is die mens wat gesal was voor die werk wat God om vooraf gesonder het. So daar was een stuk gezag binnen dit. Dit was een bewijs van Godse keuse nummer 1. Dit was een bewijs van Godse wil nummer 2. Die salving was een bewijs van een uitverkore werktuig in die dienst van God. So hoor je wat ik zeg? Je moet bij mij blij.
Elke mens wat in die voorhoeve van die tabernakel of die tempel ingestap het, het die reek van die heiligheid en die reek van die afsondering van die priesters geruik. Dit was onvermijdelijk. Hierdie reek was so prominent dat David in Psalm 133 die lieflikheid van hierdie reek van hierdie salfolie besing. En hy vergelyk dit met eenheid binnen die broeders. Hoor wat sê hy. Psalm 133 vers 2, kyk, hoe goed en hoe lieflik is dit, dat broeders ook saamwoon. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit, dat broeders ook saamwoon. Ek wil nie vanoggend oor saamwoon of eenheid praat nie, dis nie waaroor dit gaan nie. Maar let op, dit is soos, hier is 'n vergelyking. So met andere woorde, eenheid binnen in die kerk, eenheid onder broeders, eenheid binnen familie, is soos. Is soos wat? Dit is soos kostbare olie op die hoof, wat afloop op die baard van Aaron, wat afloop op die soem van sy kleren. Ek wil hê jy moet verstaan, wat is hierdie vergelyking? Visualiseer hierdie prent in jou kop. Hier staan die priester by sy verordenering en die profeet kom, of die hoëpriester kom, wat reeds gesal was, en hy vat hierdie kruik in sy hand en hy salf hierdie man. 'N kruik, hoe dit gewerk, was letterlik gevul met salfolie. En die Here sê vir Moses, vat hierdie salfolie, en later het die ander profete dit gedoen, en hulle moes dit neem, en die volle inhoud van daardie hele kruik, was letterlik op die kop van hierdie man uitgegiet. Dit is nie soos ons ou salf met sy ou vingerkie op die kop nie. Ek dink ek moet my so 'n lekker plastiekie onder neersit en 'n paar kruikie hier kry. Miskien sal die kerk dan wakker word. Jy het mos 'n stort by die huis. En dink hulle het nie eens 'n stort gehad nie. Het so geloop. So dat almal dit kon sien. En almal dit kon ruik. En almal dit kon weet. Hoor dit ek vir jou sê. 'N kruik was gevul met hierdie heilige salfolie. En dit was letterlik oor hierdie persoon se kop uitgegiet. En dit het oor sy hare geloop, oor sy gesig, in sy baard, en het begin afdrip oor sy klere, want pad van enige vloeistof is ondertoe. En so was die man van kop tot tone gesalf met hierdie reek van God. Kom aan. So die reek van hierdie olie, van hierdie salfolie, en die reek van hierdie heiligheid, en die reek van hierdie afgesonderdheid van hierdie amp en hierdie mens, en die reek van God oor die hele liggaam van daai bedienaar versprei, en oral waar hy beweeg het, het die mens, die publiek geweet, dit is God se gesalfde. Kom aan. So kan hy sien, kind van die Here, waar hy loop was die reek, waar hy beweeg was die reek, wat hy gaan doen het was die reek teenwoordig. En niemand kon daar die salfolie of mag daar die salfolie gedupliseer het nie, want hy sou gesterwe het. Want dit was heilig aan die Here in die wettiese bedeling. Mense kon dit nie dupliseer nie, want God het hierdie olie gekies vir homself, sodat mense wanneer hulle dit ruik, sodat hulle sal weet, dit is God se olie. In Jesaja 10, 27 is daar 'n kragtige belofte. En in die dag sal sy, en hy praat hier oor die koning van Assirië se verdrukking oor Israel, en in die dag sal die las afgly van jou skouer en sy juk van jou nek, en die juk sal tot niet raak vanweë
Die Afrikaanse Bijbel sê die vettigheid. Die Engelse Bijbel sê the anointing. So met andere woorden, wat doen die salving? Ek het al so baie mense gehoor, dit breek die juk. Ek wil jy moet vanmorgen verstaan, jy moet nie sê dit breek die juk nie, want die ding wat gebreek is kan reggemaak word. Dit vernietig die juk. Met andere woorden, dit veer het uit, dit vat het weg. Dit wat op jou druk. Zoals je vanmorgen onder krankheid gebukkend gaan, als je vanmorgen onder depressie gebukkend gaan, als je vanmorgen onder financiële zwaar krijgt gebukkend gaan, als je vanmorgen gebukkend gaan onder emotionele pijn, wil ik voor jou zeggen, jij kort vanmorgen die reek van God in jouw leven, jij kort die salving van die Heilige Geest dat elke juk zal vernietigen in jouw leven, en dit van jou zal het afglijden. Als je wil vrij word, kom bij God uit. Mensen kan je helpen om daar uit te komen, maar mensen kan je niet vrij maken. Nie. Dus God wat je zal vrij maken. Het is duidelijk, die salving van God breekt die lasten en die jukke wat die vijand op ons lee. Dit laat het afglijden van ons levens afkind van die Heere, zodat ek en jy vrij kan uitgaan. In Markus 8, 27b vraag Jezus aan sy disciples, wie sê die mense is ek. Matteus 16, 16, hy antwoordde daarna, maar ek wil Matteus 16, 16 hier vir jou lees, en Petrus antwoord, u is die Christus. U is die Christus. Wat beteken Christus? Hebreeuws, the Messiah. Afrikaans, die gesalfde. Jesus, u is die gesalfde. U is die koning. U is die gesalfde priester. U is die gesalfde koning. Hoor nou mooi. Toe antwoord Jezus en sê vir hom, salig is jij Simon, seun van Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is, het jou gewys dat ek die gesalfde koning is, dat ek die gesalfde hoëpriester is, wat vir julle die offer gaan brengen, wat voor jullie heerskappy gaan terugvat. Zalig is jij, Simon, dat jij verstaan vandaag, ek is die gesalfde van God. So jy moet vanmorgen verstaan hoe belangrijk is hier die hele saak, dat Jezus hier vir Petrus sê, mooi so Petrus, jy het dit raak, jy het dit gesien, jy het dit gesnap, jy het dit verstaan. Ek is die gesalfde, ek is die Messias, ek is die Christus. Is die een wat gekom het om hier die salving oor te dra. Met andere Jezus, seun van die mens, hy is Godse gesalfde, hy is Godse keuse, hy is Godse afgesondere. Voor Petrus was dit baie duidelijk, van dat hij alles in zijn leven gelos het om Jezus te volg, sien en ervaar hy hoe die reek van Jezus' salving elke plek vol waar Jezus beweeg het. Hy het dit letterlijk aanskou, hy het gesien die verskil wat Jezus maakt, hy het gesien hoe duisende mense kom waar Jezus is, kom, kom, want hulle reek die reik, hulle reik die reek van sy salving. Is hy by my? Hy laat in Markus 1 vers 32 en tot 37 die volgende oor die effect van Jezus' bediening neerskryf. En toe dit aand geword het en die son al onder was, het hulle na Jezus gebring, allemaal, sê bykie allemaal, wat ongesteld en van duivels besete was. Gaan Jezus soon toch bringen hulle naar Jezus toe. Kom aan. Ek vraag, staan het op my bord? Ek hoor nie. Ek hoor nie. Hulle bring hulle. Hulle bring hulle. Dit is die eerste ding wat je moet verstaan. Je gaat niet iemand brengen als daar nie een stuk geloof in jou hart is nie. As een ander plek, ek dink is in Matteus die 14e hoofstuk of Markus die 14e, een van die twee plekke, waar die Heere Jezus sê, en hy het op die berg geklim. En die oomblik toe hy op die berg is, het hulle al die krepeles en die blindes
en die siekes en die wat van duivel besete was, na hom gebring. Julle, daai skrif het my aangegryp. Vir my om op hierdie berg te kom, weet jy, wat is dit? Kom aan. Nie nou lag nie. Ek het baie daarop gegaan, julle het nie, nie allemaal van die partij het. Dis effort. Julle gaan bietjie blaas as julle bo kom hoor. Ek gaan moet stop en een paar waters opdrink. Nou dink bietjie vir jouself. Hier sit Jesus op die berg. Het is opdrand. Dit lyk dan nie helemaal soos hier nie. Maar hulle bring blindes en krepeles na Jesus toe. En sieklikes. Kan jy sien wat die Engelse woord is effort? Moet hierdie mense aangegaan het, omdat hulle geloof gehad het, as hierdie persoon net onder die salving van Jesus kan kom, gaan daar een genesing kom. En baie van die wat van allerhande siekes gelei het, het hy gezond gemaakt en baie duivels het hy uitgedryf en die duivels nie toegelaat om te praat nie. Omdat hulle hom geken het, en vroeg in die more, nog diep in die nacht, en vroeg in die more, het hy opgestaan, aan die plek sê, en diep in die nacht, het hy opgestaan en uitgegaan, en na een eensame plek vertrek, en daar gebid is die sledel. Hoe meer tyd jy in alleenheid met God spandeer in gebed, hoe krachtiger sal die gees deur jou werk. So ek en jy kort tyd in gebed. Ons kort tyd met God. En hoor het gebeur hier. En toe hulle hom vind, hy het weggeglip gaan bid, hulle het geweet waar hy is nie, en toe hulle hom vind, sê hulle vir hom almal. Wat het almal? Het die reek van die salving gereik in hierdie dorp, het die reek van die salving in hierdie omgeving gereik, en het hierheen gekom. Die Bybel sê, almal soek u. So met ander woorde, wat gebeur hier? Die kracht van die Heilige Gees was so intens op Jesus en so intens in Jesus, dat letterlijk al die mense van die naburige dorpe en die teestede toegestroom het na Jesus, sodat hulle behoeftes vervul kon word. Die reek van sy salwing het die mense in daar die dag oorals bereik, want hy die ochend in die sinagoge gepreek en die duivels uitgedryf. Hoor wat sê Lukas 4 vers 18, is Jesus wat die praat. Hy sê die gees van die Here, Here is op my, omdat hy my, ek hoor nie, gesalf het. Om wat te doen? Om die evangelie in die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld is van hart te genees, om aan die gevangenes vrylating te verkondig en aan die blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur. Dit is duidelik. Die salwing van God staan in 'n direkte verband met die invulling van die Heilige Gees. Die wonders en die genesings en die kragte wat Jesus gedoen het, het op die horizon gelê van die salwing van die Heilige Gees wat op en in Jesus gewerk het. Nou mag jy vir my sê, en jy mag nou wonder, maar dit is Jesus, dis nie ek nie. Kom ek lees vir jou wat sê Lukas 4 vers 14, net 'n bietjie verder aan. En Jesus het in die krag van die Gees na Galilea teruggekeer. En daar het 'n gerug aangaande hom deur die hele omtrek uitgegaan. So wat gebeur, wat veroorsaak hierdie salwing in Jesus se lewe, hierdie krag van die Heilige Gees in Jesus se lewe? Dit versprei deur die hele omtrek. Met ander woorde, die nuus hardloop. Is dit nie dieselfde vertrekpunt van my en jou roeping en ons doel nie? Hoor wat sê Jesus aan sy disippels toe hy vir hulle die opdrag gee,
wat hulle roeping is en hulle uitstuur. Lukas 24:48. En julle is getuies van hierdie dinge. Kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar julle moet in Jerusalem bly totdat julle gesalf is, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Mense, daai maandag aand waarvoor pastoor Morney praat, ons wil 'n platform skep eenmal in 'n maand waar mense kan inkom en ons vir hulle bid vir die invulling van die Heilige Gees. Luister mooi. Kyk wat skryf Johannes in 1 Johannes 2 vers 20. En julle, sê bietjie ek. En julle, sê ek. Sê sommer jy ook. OK. En julle het wat? En julle het wat? So wat het jy? Jy het die bediening van versoening en wat het jy nog? Jy het die salwing. Wat het jy meer nodig? En julle het die salwing van die Heilige Gees en weet alles. Vers 27. En die salwing wat julle van hom ontvang het, bly tabernakel in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leen nie. So wat het jy? Ek het die salwing en ek het die bediening van versoening. Met andere woorde, kan jy 'n verskil maak omdat jy die bediening van versoening het? Ja of nee? Kan jy 'n verskil maak omdat jy die krag van die Gees het? Ja of nee? Nou, hoekom doen ons dit nie? Hoekom probeer ons nie? Hoekom oorkom ons nie die vrees in ons nie? Hoekom gee ons nie oor nie? Hoekom los ons nie wat ons vashou? En begin net aan elke iemand wat die Here jou pad langs stuur, deel net in die liefde van die Here, die genade van God met so 'n persoon. Mense, daar's mense oralster wat vasgevang is. Depressie is aan die orde van die dag. Jare gelede kom 'n vrou by my en sy sê ek kan dit nie verstaan nie. Ek was nog jonk in die bediening, sy bly in Brits, sy het vandaan af gekom, ek weet nie hoe sy by my uitgekom nie, iemand het haar vertel van my, en sy kom by my uit, en sy sê vir my, elk jaar in Augustus maand, dan verval ek in depressie, tot so mate, dat ek met medikasie gebruik, en vir 'n tyd daarna, is ek vasgevang in die donkerte. En ek sê, Here, ek het nie 'n antwoord vir die vrou nie, nou moet jy my help. Ek begin met haar deel, begin met haar praat, ek gaan terug na verlede, en ek praat met haar, ek hoor waar vanaf kom sy, ek praat met haar, at random. En sy sê vir my, ek vraag vir haar oor haar familie uit, en sy sê, dis haar kinders, en dis haar man, en wie ook al, sy sê, maar ek het een seun in die dood afgestaan. Hy het selfmoord gepleeg, ek sê, wanneer? Sy sê die 15 Oktober, of iewers in Oktober, 1 Oktober. En ek voel die Gees van God. Sê vir haar vrou, weet jy wat is jou probleem? Elke keer, 'n paar dae, voor daardie dag van sy selfmoord, begin jou emosies binne in jou werk. En begin jy jouself afstomp vir daardie dag en die herinnering van die pyn waardeur jy moes gaan. Sy sit daar en sy breek in trane uit. En daai dag kon ek vir haar bid dat die duiwel die vashou op haar lewe sal los. Dit gaan nooit die verlies kan wegvat nie. Maar God het haar daai dag genade gee om dit oorkom. Hoe het ek dit geweet? Net deur die Heilige Gees se leiding. So ek wil vanmôre vir jou sê en ek wil met twee skrifte afsluit en dan gaan ek iets vir jou demonstreer. 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag,
een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk als eindom verkry, om te verkondig die deegte van hom, wat jylle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare licht. Jij is een koninklijke priesterdom. Wie was gesalf met die salfolie in die boek van Exodus? Die priesters en die konings. So wat het jy nodig om te regeer? Sy salving. Wat het jy nodig as hoëpriester van jou huis? Godse salving. Jy het God nodig. Jy is een koning. Jy is Godse priester. Jy is Godse gesalfde. Ek wil afsluit met 2 Korintiërs 2 vers 14 en 15. Maar God sy dank, wat ons altijd laat triomfeer in Christus, en wat die reek van sy kennis ooral door ons verspreid. Want ons is een wat? Want ons is een wat? Een aangename geur. Teenoor wie? Teenoor die wat gered word. Maar ook teenoor wie dit nie sal aanneem nie. Wat dan geloof, sal ongeloof sal wegdraai. Ek soek vanmorgen net 6 personen wat uit vrye keuse van my net hier kan staan. Jy moet vir my daai kant toe kyk asseblief. Net hier voor die kansel, net 6 personen. Dus as 6 iemand wat nader wil kom, net hier kom staan. Kom asseblief vandag, nie tyd mors nie. En dan soek ek 3 dames wat ek gereel het asseblief. Jylle moet vir my op die verhoog kom staan, die 3 dames, hoor. Jylle gaan nou weer afklim. Ek soek 6 personen hiervoor. 6, staan so meneer daar, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan kyk jylle daai kant toe. Ok. 1, 2, 3, 4, kort nog 2, ja, kom nog iemand, mooi, prijs die Heere man, dankie vir die vrymoedigheid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, daar is hy, het kan meer ook wees. Kyk daar, julle mag jy nou vir my kyk nie hoor. Julle kyk voor en toe, hy mense kan allemaal sien hoe mooi is julle. Geef vir hulle handen klap. Ek gaan nou vir hierdie 3 dames hier agter vra. Hulle is gewoond om vir mense te bid. Hier by jou hand te begin, so deur beweeg. Hulle gaan nie regtig vir hulle bid nie, hulle gaan net hulle hande op hulle lê. Som in dieselfde volgorde wat julle nou is, asseblief, somme van my hier af asseblief mag daar. En jy moet nou kyk vir die persoon wat sy hande op jou lê. Julle wat nou hier voor my staan, julle 6. Julle kan nou julle oë oopmaak, is nou 'n goeie tyd om op te hou bid. Nou kan reik julle watter een het die salwing aan hom. Kyk wie is die persoon. Ek hoop het werk, as het nie werk nie, kan jy nou my fire. Nou moet jylle 3 voor hulle staan. Kyk vir hulle. Johan, ek gaan sommer by jou begin, dan gaan ons hier deur van Amanda toe, Evelien, dwars deur daai kant toe. Johan, wat een sê jy die salwing? Die eerste tannie, het jy mooi gekyk? Ok, die tweede een? Die tweede ene. Ok, Amanda sê, staan daai kant toe, Amanda, staan daar voor daar. Evelien? O, my heerlikheid. Staan weer. Amanda, jy hoef nie te staan nie. Staan weer, kom weer vir my om. Kom weer vir my om. Kyk nou wie is dit. Ok, gaan aan. Julle sien, hoekom sien die wêreld, hoekom bly die wêreld ongered, hulle reik ons nie. Ok, nou gaan ek vra, elkeen wat sê, nee, kom sê weer vir my, wat in die salwing? Die middel, staan daai kant. Middel sit aan die, staan daai kant, Amanda. Evelien,
Die tweede een, staan daai kant. Volgende, hierdie kant. Middel, staan die kant asseblief. Middel, staan die kant asseblief. Jij, staan in die middel. Kon je dit mooi reik? Het jy dit die eerste keer al? Wie het die eerste keer gereik van julle? Ek is net Evelien, maar nie is toe en sy werk by die kerkkantoor. Sy het Johan. Johan het die stof vanoggend gereik daar by sy huis, seker. Ek weet nie hoe hy daar uitgerei het of iets, grondpad. Baie dankie, julle geef hulle hartelike hande klap. Die wereld is in afwachting op mense wat die reek van God het. Sê die boek van Romeine nie vir my en jou, die 8ste hoofstuk, die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders met Godse reek. Daar is nie een manier dat ons een verskil sal kan maak as ek nie God in my het en sy reek oor ons oor my is nie. Ja, dat is daar wat ons het self verloon, omdat ons sukkel aan hierdie stuk vlees, want Paulus sê, ek sukkel met die lichaam, Romeine 7. Moenie laat dit jou terugsit nie, want hoe meer jy in Godse gees beweeg, hoe meer gaan ander mense na jou toe kom. Ek het jare gelede, toe ek nog by landbou gewerk het, by die LNR, die Landbou Navorsingsraad, ek kan nie vir jou sê, feitelik elke dag, ek was 'n jong man, ek was uitgesproke vir God. Sonder veroordeling. En elke dag van my lewe het iemand in my kantoor net op die hoek van die tafel kom sit. En het iets oor Jesus gevra. Of iets in hulle lewe gedeel. Daar was een man wat baie gedrink het. En terwijl ek met hom deel, is ons tussen die milies. Ek sta aan die kant van die pad. En hoe meer ek met hom deel, hoe dieper stap in hierdie milie, land in. En naderhand kan ek hom nie meer sien nie, maar hy is hier tussen die rye. Ek sien nie hoe beweeg hier die milie soos hy beweeg. En al wat ek kan doen is, ek gaan nie achter hom aan hardloop nie. Ek staan daar en ek skreef hom oor die milies. Hy kan nie anders en hy moet my hoor. Dan skreeuw hy terug van die ander kant af vir my. Want hy het nie op 'n plek gekom waar hy net wil oorgee in die teenwoordigheid van die reek van God nie. Een ander jong man het uit my kantoor uit gevlug. Aan die buitenkant gaan staan, ek het soeke groot oopmaak vensters gehad, dan staan hy buitenkant en skreeuw hy vir my dier die vensters, dan praat hy met my oor die Here en oor sy geneesing, en oor sy, roeping, en oor sy redding. Hy het eindelijk sy hart vir die Here gegee. Dan is daar die wat oop is, hy kom sit by jou, hy is so stikken, niks, niemand kan hom help nie. En dan kom jy met die reek van God en hy gee oor. En jy sien die trane loop. Johan, herken jy dit? 2-3 weke terug. Ek wil vanmôre vir jou vra. Is daar iemand in die kerk die reek van God soek? Wat dit vanmôre sê, Here, ek wil die reek van Christus reflekteer. Wil nie op jou te staan nie. As mense wat opstaan, sê ek soek die reek van Christus.